fout? Tanya, dis wat fout is. Jou beste maat, Tanya, het julle stry gekry? Nie net stry nie, die geveg van die jaar. Weet jy wat het sy gedoen? Ek dink jy gaan in elk geval vir my sê. Weet jy wat sy nou die dag gedoen het? Sy het my gunsteling trui geleen en dit het nou 'n groot vlek op. Jy laat haar toe om jou klere te dra. En toe sê sy die vlek was al reeds daar en dis alles my skuld. Dit wat jy nou aan het, behoort dit aan iemand anders. Ek gaan nooit weer met haar praat nie. Wel, dit gaan dalk moeilik wees, want sy gaan Sondag by jou verjaarsdagpartytjie wees. Dan gaan ek sê sy moenie kom nie. Leen my jou selfoon. Wag 'n bietjie. Het jy verlede week geluister in die kerk? Leraar Botha het gesê, as ons 'n grief teenoor iemand hou en vir hulle kwaad bly, kan dit ons siek maak. Wel, hy's reg. Tanya maak my siek. Ek dink jy verstaan verkeerd. Jy gaan jouself siek maak deur kwaad te bly en nie die trui meisie te vergewe nie. Die leraar het gesê, mens kan maagpyn en hoofpyn kry en selfs sleg slaap as ons kwaad bly. En dis nie gesond nie. Wel, wat sal jy doen as iemand jou trui leen en 'n groot vlek daarop kry? Ek leen nie my klere vir mense nie. Dis bietjie grillerig. Wel, wat as dit jou krikethandskoene is? Wat as iemand dit breek en dit op jou blameer? Ek dink as dit gebeur, sal ek ook kwaad word. Maar ek wil nie siek wees nie. So ek sal moet besluit wat die belangrikste is. My handskoene of my gezondheid. Sam, jy is toch al slim. Kan ek jou rooi baadjie leen? Nee! Net vir die partytjie toe. Nee. God het alles vir ons gegee om ons gezond te hou. Binnen en buiten. Gedurende die skepingsweek het hy 'n gezondheidsplan daargestel vir elke skepsel op die aarde. Om meer oor gezonde leefwyse te leer, ook oor die God wat ons geskaap het, ga na kidsbibleinfo.com. Dit is kidsbibleinfo.com. Hierdie program is na julle gebring deur die Kinderbediening Departement van die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste.